Goeiemôre, vriende. Skole begin vandag. Ek wil sommer vir almal wat nou weer skool toe gaan vandag sê, mooi kwartaal vir julle. Ons is al maar besig om uit die winter na die somer toe te beweeg. So dit help uit die aard van die saak dan, maar mag dit vir julle 'n goeie kwartaal wees. Dink vir spesifiek aan die matrieks. Dink ons bid vir julle spesifiek vir hierdie tyd, want dit is mos altyd 'n moeilike tyd hierdie, maar mag die Here by julle wees. Ek dink ook spesifiek aan die graad 11s. Hierdie jaar is so 'n ontsaglike belangrike jaar vir julle. Julle punte gaan na die universiteite en die colleges en plekke toe. So byt vas, werk baie hard hierdie tyd wat voorlê. Dit is die moeite werd, hoor. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Here, dankie dat ons met enige iets na U toe kan kom. Enige iets. Dat U altyd bereid is om te luister. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Ja, dan is ons nou hier by Jakobus 2, ons is nog steeds by 1. My oog vang so 2. Ons is by 1 en dan is ons by vers 19. Ek dink hierdie vers 19 en vers 20, vriende, is dink ek oral, maak nie saak of jy rugby speel, cricket speel, hokkie speel, tennis speel, of jy modern dancing doen, of wat ook al nie, of jy in besigheidswêreld is, nie, is dit geweldig belangrik, né? Jakobus kom sê, onthou hele ding oor Jakobus gaan, hy is baie prakties. Hy sê, as jy 'n kind van die Here is, is die volgende goed belangrik. Hy sê, my liewe broers, dit moet julle in gedagte hou, dubbelpunt. Elke mens moet maar te gewillig wees om te luister, nie te gou praat nie en nie te gou kwaad word nie. Nou vriende, kom ons, hierdie iets wat hy hierso sê is ontsettend belangrik. Elke mens moet maar te gewillig wees om te luister. Kom ons begin net gou daar. Jy sien, die oomblik wanneer ek en jy luister, né, dan neem ons in wat die ander persoon sê. Nou hy kombineer hom en sê nie te gou om te praat nie, want wat gebeur, vriende, die oomblik wanneer ek en jy wil praat, ons kom met baie keer in geselskappe agter, né? Julle sal weet by julle pelle ook sommer, of sommer in julle huise sit, kom julle dit agter, sommer tussen boeties en sissies en mamma en papa. Die een is nog nie klaar gepraat, dan die ander een al praat. Kyk 'n bietjie baie na onderhoude op die televisie ook. Ek het al daar baie goed gekyk, hoe die onderhoudsvoerder baie keer die ander een amper al wil onderbreek. Die ander is nog besig om te praat, dan wil hy inchip. En dit is waar goed baie keer verkeerd gaan. Want wat gebeur? Wanneer ek en jy wil praat terwyl die ander ene praat, dan luister ons nie. En dis gewoonlik daar waar groot misverstande kom. Ons het ons eie agenda, ons het ons eie goed. So ons stel eintlik nie so geweldig belang in wat die ander een sê nie. Ons wil eintlik net sê wat ons wil sê. En daarom luister ons nie. En 'n goeie tegniek van om te luister is om regtig te luister en net vir die ander een half terug te gee wat hy gesê het of wat jy gehoor het. Of as een persoon met jou gepraat het en sê, "Jene, weet jy wat dit vir my baie interessant is wat ek by jou hoor, is dat jy dit en dit en dit en dit sê." Dit is regtig 'n ongelooflike manier van dink daaroor. Julle hoor wat ek vir julle sê. So die oomblik as jy dit doen, dan plaas jy jou agenda op die agtergrond. Jy luister wat die ander ene sê, jy gee vir die ene bietjie weer, moet nou nie onnatuurlik raak nie, nou julle verstaan nou wat ek sê, maar dit help 'n mens dat jy beter luister, dat jy nie die hele tyd wil praat nie. Nou met julle ouens wat so baie praat, of ons om ek tel my ek self sommer daaronder, ons het baie praat, ons het besop. Dit is gewoonlik jou ekstroverte wat baie praat, né? Nie altyd nie, maar meeste van die tyd. Beskaal so 'n bietjie af met wat jy praat. Luister so 'n bietjie meer. Gee ander mense ook so 'n bietjie kans. Omdat ek en jy gemaklik is met woorde en omdat ons onsself maklik kan uitdruk, kom praat baie eenvoudig en maklik vir ons. En die oomblik as jy in iemand se geselskap is wat klein bietjie stiller is, dan neem jy aan jy moet die hele tyd praat. Nou ek weet, dit gaan met ongemak gepaard omdat daar as stilte is en ek en jy wil die stilte opvul. Kom ons leer om 'n bietjie ook in stilte te kan wees by mekaar. Net rustig te kan wees. Jy hoef nie al die stiltes op te vul deur te praat nie. Want deurdat jy 'n bietjie stil bly, gee die ander een 'n geleentheid om te praat, né? So, kom ons dink 'n bietjie vandag daar. Elke mens moet maar te gewillig wees om te luister, nie te gou om te praat nie, en dan natuurlik wat hy nou bybring, is om nie te gou kwaad raak nie. Want wat gebeur wanneer ek en jy nie lekker luister na iemand anders nie? Ons neem aan ons weet wat die ander een al gesê het. En dan raak ons kwaad daaroor. En dat ek in die huwelike kyk, baie met die huwelike wat ek al te doen gehad het, is die groot probleem is ons luister nie na mekaar nie. Dan na 5, 6 dae wat almal dikbek daar was en stuiptrekkings al gekry, stille stuiptrekkings gekry het en wat ook al, kom hulle weer by mekaar en dan sê die een maar op die ou en dan is dit 5 dae verby. Maar hoekom het jy dit gesê? Sê nee, maar ek het dit gesê nie. En dan as jy nou mooi gaan sê dat jy sê, maar dit is wat ek gehoor het, dan sê die een, maar dit is nie wat ek gesê het nie. As ek het gesê, dis nie wat ek bedoel het nie. Nou na 5 dae, 6 dae, partykeer selfs langer in huwelike, nou kom jy agter, maar dit waaroor hy kwaad geraak het of sy kwaad geraak het, dit is eintlik nie die issue nie. So, wanneer ek en jy wil kwaad raak, gaan hoor weer mooi, het jy reg geluister na die ander persoon. Sê vir die ander persoon, voordat jy nou kwaad raak, dan sê vir, ek wil net doodseker maak of ek jou reg gehoor het, want ek voel nou hier binne nie lekker nie. Ek sê dit vir jou, ek moet vir die persoon sê, ek voel nou nie binne lekker nie, ek wil net doodseker maak dat ek jou reg gehoor. Nou wat daarmee gebeur, is jy gee natuurlik ook die ander persone out in 'n sekere sin, né? As die persoon dit gesê het, kan die persoon sê, nou wat jy dit so sê, jene, dis nie wat ek bedoel het nie. Wat ek eintlik bedoel het is dit. Julle hoor wat julle sê. Nou onmiddellik daar is daar nie 'n woede sessie en 'n kwaad word sessie nie. Dit raak nou 'n verstaan sessie. So voordat ek en jy kwaad raak, 'n mens kan wel kwaad raak in die lewe ook. Dit is niks fout daarmee nie. Jy moet net kyk hoe jy kwaad raak, né? Maar voordat jy kwaad raak, want meeste van die kwaad rake is gewoonlik, as jy gaan kyk, 90% nie op die regte goed gefokus nie. Omdat op haar emosie betrokke is, die persoon hoor nie lekker op hy stadium nie, hy reageer op sy emosie of haar emosie. So voordat jy kwaad raak, maak doodseker dat jy reg gehoor het. Elke mens moet maar te gewillig wees om te luister, nie te gou praat nie en nie te gou kwaad word nie. Kom sê Jakobus vir ons. Mag julle God se liefde ervaar, sy genade ervaar en sy teenwoordigheid ervaar. Amen.